Baie mense dink as ek ophou vloek, ophou drink, ophou rook, ophou sondig, ophou dit of dat doen, dan sal God my red. Maar die Bybel sê presies die teenoorgestelde. Efesiërs 2 vers 8 tot 9 sê dat jy deur genade gered is deur geloof, en dis nie uit jouself nie. Dis 'n gawe van God, nie uit werke nie, sodat nie een persoon kan roem nie. Jy kan dit nie verdien nie, jy kan dit net ontvang. Jesus het aan die kruis uitgeroep, dis volbring. Met ander woorde, die prys vir jou sonde is klaar betaal. Maar onthou, ware geloof los jou nooit dieselfde nie. 2 Korintiërs 5:17 sê as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die Heilige Gees gee jou die krag om te verander en nie jou eie wilskrag nie. En hier is die goeie nuus nou vir ons wat in Jesus glo. Daar is geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Jy is gered nie omdat jy goed genoeg is nie, maar omdat Jesus goed genoeg was in jou plek. En dis mos goeie nuus. Jy is gered nie omdat jy goed genoeg is nie, maar omdat Jesus goed genoeg was in jou plek. En ek herhaal dit sodat jy dit kan onthou en nooit vergeet nie. So kom soos jy is, glo, rus in sy genade en wandel in sy krag.